die jaar is amper verby. Na hierdie jaar amper verby is. Wat is die gevoel wat in jou binneste opkom? As jy oor die jaar terugdink, reflekteer met dit wat met jou gebeur het in 2023. Vraag wat ek vandag aan jou wil vra is, is daar 'n bietjie dankbaarheid betrokke ten koste van wat ook al met jou gebeur het? Dit kan goed of sleg wees. Is daar dankbaarheid in jou hart? Hoor wat sê die volgende tekstvers in Romeine 11 vers 33 tot 36. Niemand in die hemel of op aarde het soveel wysheid en insig soos God nie. Wie kan dit waag om God se oordeel te bevraagteken? Wie is in staat om sy optrede te verklaar? Wie ken God se planne? Is daar iemand wat vir hom kan voorskryf wat om te doen? Is daar iemand wat vir God 'n guns bewys het, sodat hy iets vir hom moet terugdoen? Van God af kom alles wat bestaan. Hy hou alles in stand. Alles is daar om sy naam groot te maak, vir altyd. Ja en amen. Ten spyte van wat ook al gebeur in jou jaar wat nou verby is, God is in beheer volgens hierdie tekstvers. En dis iets wat ons moet onthou, of dinge goed gaan of sleg gaan. God het 'n plan en sy plan sal altyd deurgevoer word. En hy het 'n plan met jou lewe. En partykeer gebeur daar dinge wat nie goed is in ons lewens nie, wat maak dat dinge onaangenaam is, maar beteken dat God is buite, dinge is buite beheer in God, vir God nie. Beteken dit dat hy van ons vergeet het? Nee. Maar een ding, alles soos wat hierdie tekstvers sê, gebeur sodat God se naam vereer sal word. En ten koste, ten spyte van wat ook al met ons gebeur, moet ons dankbaar wees. So kan jy vandag sê dat jy dankbaar is vir God se genade. Want wat ook al met jou gebeur, is God se genade. Dat jy hierdie jaar deurgekom het, is God se genade. Ja, vir hierdie jaar was lank en hard vir baie mense. Maar ek is dankbaar vir God se getrouheid elke dag wat my verlig het. Ek is dankbaar dat ek nooit in 2023 met God vir sy hulp hoef te onderhandel het nie. Hy is altyd daar vir my. En wanneer ek hom die nodigste het, het hy sy hand uitgereik om vir my te help. Al sien ons dit nie altyd nie. Hy is daar. Ek is dankbaar teenoor God dat hy my nooit weggooi nie. Dat ek hoef nie te wonder dat ek goed genoeg is vir hom nie. Want hy sal my nooit weggooi nie. En dan, ek is weer eens opnuut dankbaar dat ek weer kan fokus dat hy die seun na hierdie wêreld toe gestuur het. En dit is, ons is op die vooraand van Kersfees. En hy het die seun na hierdie wêreld toe gestuur het. Vir my en vir jou. En daarom is ek dankbaar teenoor hom. Mag jy 'n vreugdevolle Kerstyd met jou familie en vriende deurbring. Maar nog meer, mag die storie van Kersfees nie net by presente en kuiers bly nie, maar mag die storie van Kersfees ons harte weer gryp, dat die seun na hierdie wêreld toe gekom het. Maak nie saak wanneer hy gekom het nie. Hy het gekom. En dit is waaroor ons dankbaar moet wees. En dankbaar dat hy ons deur hierdie jaar gedra het. Mag jy in hierdie tyd seën beleef. God bless.